Hallo julle, ons is hier saam om te gesels oor ons klein groep eh, en te gesels om te gesels oor Matteus en uh, ons het vanaand by Matteus 9 vers 32 tot 34, Matteus 9 vers 32 tot 34. Maar terwyl julle miskien dat julle Bybel so kan oophou, uh, net vir ons lees. Net vinnige belangrike ding. Ek onthou toe ek jonk was, ek was eintlik nog op op skool gewees. Het ek 'n klomp vriende, hele hoop vriende. Ons was seker 'n 15 of 16 ouens die aand was ons saam en mekaar gewees by iemand se huis om sommer net te braai en te kuier en en so meer. En ek onthou iemand kom na vore en sê wie wat hy het ehm um, uh, hy hy wil hoor wie wil net saam met hom geluister na na Evangelos. So mes ek hy het Evangelos nou pas ontdek as 'n nuwe komponis en 'n persoon wat baie baie nice musiek skryf. En ek onthou ek was nie alsum net negatief geweest. Ek het toe al geweet Evangelos het ehm um, 'n charity of fine se musiek geskryf, maar ehm um, ek het ook gehoor 'n klomp ander goed van die ou gehoor en ek was om net oor krities en ek het gesê ag ek wil nie gaan luister nie. En ek het myself krities gehou myself aan een kant sit. Ou ek het nie eintlik aan een kant gaan sit nie. Ek het eintlik by die mense maar net so saam met hierdie ander vriend van ons na die ander kamer toe beweeg en hulle het na die, die musiek gaan begin luister. En soos vir die mense en die, die musiek begin luister het het, het het hulle soort van net mense uit die kamer uitgekom vir die ander gesê hier is hoor hier is amazing. Jy moet kom luister. En later sit omtrent net ek daar alleen oor en almal is besig om Evangelist te luister en ek mis uit op die hele ding omdat ek eintlik net krities was. Toe ek het eintlik ook besluit om in die, om in te gaan. Toe oorweldig die musiek my so um, so baie. En ehm um, ek het ek het dit op die ouens saam met hulle geniet. Maar so misse ons baie keer uit op great ervarings. Net omdat ons krities is of net omdat ons 'n sekere voorveronderstellings het. Deel miskien 'n bietjie met mekaar in die groep. Wanneer het jy uitgemis op iets? Bloot omdat jy vol nonsens was of omdat jy krities was of omdat jy jy neer opgetrek het vir iets en op die ou end het jy uitgemis. Deels hom net met mekaar so 'n bietjie so ervaring. So, die tweede vraag wat ek wil vra is maar voor die lom antwoord gaan ons ietsie teks gedeelte saam lees. Die tweede vraag wat ek wel egter wil vra is voor ons die teks lees is waarom het die fariseërs in hierdie teks wat ons gaan lees uitgemis? op 'n wonderlike godsbelewenis. So kom ons lees hierdie teks saam en dan uh beantwoord jy die vraag. Dit is Matteus 9 vers 32. Nadat die twee blindes die huis verlaat het, het die mense 'n man na hom toe gebring wat stom was omdat hy in die mag van 'n bose gees was. Nadat die bose gees uitgedryf is, het die stom man begin praat. Die menigte het hulle verwonder en gesê: "So iets het nog nooit in Israel gebeur nie." Maar die fariseeus het gesê: Dis met behulp van die aanvoerder van die bose geeste dat hy hierdie bose geeste uitdryf. Hoekom het die fariseërs hier uitgemis op die wonderwerk wat Jesus gedoen het? Die skare was verwonderd, die fariseërs was ontstel. Waarom het hulle uitgemis? Oké, okay, so ek sal graag hoor wat julle alles gesê het. Maar in hierdie teksgedeelte gebeur hier 'n klomp dinge. Ons sien hulle bring 'n stom persoon, baie keer het die mense van die antieke tyd geglo dat stomheid het gepaard gegaan saam met demoniese besetting en in hierdie geval was dit inderdaad so. Die Bybel sê vir ons dit is so. En ehm um, Jesus dryf hierdie gees uit en dan is daar die gewellige kontrasterende belewennisse van mense wat na dieselfde belewenis kyk. Hulle beleef Jesus se wonderwerk En 'n groep mense is totaal en al oorweldig. Hulle is verwonderd. Hulle ehm dis altyd so terloops in Matteus, Markus en Lukas kry jy altyd 'n paar rolspelers. Ehm um, jy het altyd die die fariseërs en die skrifgeleerdes. Hulle is Jesus se teenstanders. Jy kry natuurlik Jesus self. Hy is die Messias. Jy kry die bose geeste. Hulle weet altyd presies wie Jesus is. Hulle weet hulle uh, ken sy identiteit. En uh, dan het jy die disippels. Hulle was altyd clueless. En dan het jy die skare. Hulle is altyd verwonderd. Jy kan al die kyk in Matteus, Markus en Lukas. Die skares is altyd verwonderd. So hierdie hierdie skare het 'n goddelike belewenis. Hulle staan in ehm um, stomme verwondering staan hulle hulle staan na iets en kyk. Hulle beleef iets en al wat hulle sê is so, wow. Die lewe is beautiful. God is amazing. Dinge is fantasties. Die die skrifgeleerdes of liewer in hierdie geval die fariseërs hulle trek hulle neese so op. Hulle aanvaar nie wat hier gebeur nie. Want sien, vir hulle was dit belangriker om reg te wees as om verwonderd te wees. Die Fariseërs is 'n 'n politieke party, godsdienstig politieke party wat ontstaan het na um omtrent 163 voor Christus. Tussen 163 voor Christus en omtrent 100 voor Christus het die Fariseërparty ontstaan. Hulle het hulle self beskou as die geestelike waghonde van Israel. Omdat die Grieke Ehm um, die wêreld sou vergrieks het voor 167 voor Christus dat uh, 'n klomp van die Jode het begin Griekse name aan ehm um, aanneem, um, vir hulle kinders begin Griekse name gee en die wêreld het vergrieks. En die Jode het niks van gehou nie, en die Fariseërs het niks daarvan gehou nie. Hulle stigel hierdie Fariseerpartyt om seker te maak die die Joodse godsdiens bly suiwer Joods. En hulle stel toe 613 wette saam om seker te wees almal bly Joods. En hierdie 613 wette het regtig soort van die wet van mede inperso geword vir die Jode. So hulle het hulle self daarop geroem die die Fariseërs dat hulle hierdie wet geken het en dat daai 613 wette 'n goeie interpretasie van die wet van die Ou Testament was. En hulle dit was hulle hulle was altyd die oues wat geredeneer het. Hulle is die mense na wie die volk toe gegaan het vir geestelike leiding want hulle was altyd reg so wat hulle gedink en so wat hulle geglo het. As 'n mens later verval in 'n ideologie van ek wil altyd reg wees en ek moet altyd reg wees en dit gaan vir my net oor altyd oor die feite. Die feite is nie onbelangrik nie, maar as jy as, absoluut gaan net oor die feite, dan sien jy later nie meer die mooi raak nie. Jy mis die verwondering. En dis presies wat hier gebeur. Want wat Jesus hier so vra eintlik is, hy twee groepe mense, mense wat redelik naïef is, dit die skare is redelik naïewe, die skare is altyd baie meer gullible en die Fransiërs is baie meer rasioneel. Hulle dink sistematies, hulle dink ah, ah, analities, hulle dink feitelik. En natuurlik speel ons nie hierdie twee goed af teenoor mekaar nie, maar in hierdie geval sien ons dat omdat hierdie mense uh, hulle het so met feite gewerk, hulle het so analities en klinies gewerk dat hulle die verwondering van die lewe verloor het. Die Griekse woord is awe. A W E. W is sorry, A W E of. Hulle het hulle hulle het hulle sin vir absolute verwondering verloor. En wanneer jy dit verloor, mis jy uit op God. Want God is 'n bonatuurlike geestelike wese. Hy kan nie net altyd gekwantifiseer word in wette nie. Natuurlik is die wet belangrik. Paulus sê vir ons die wet was belangrik in Romeine 7. Want die wet het ons geleer wat sonde is, wat reg en wat verkeerd is. Maar ons het baie meer nodig as dit om reg verander te word. As jy net weet wat reg en verkeerd is, gaan dit dit gaan dit nie jou hart verander nie. Om jou hart te verander, het jy verwondering nodig. Ons sien later in dieselfde evangelie Mattheus 12, dan sien ons ook hoe dat ehm um, uh die fariseërs ook sê dat Jesus die die duiwels uitgedryf het met met hulp van Beelzebul, die aanvoerder van die duiwels. En dan sê Jesus vir die fariseërs, hulle uh, pleeg die sonde teen die Heilige Gees, want hulle erken nie die werk wat die Heilige Gees in Jesus doen nie en um, naamlik om in verwondering te staan. En nou sien, die die die, die Fariseërs was die geestelike leiers gewees, die ge, geestelike leiers gewees van Israel. Hulle was die mense wat toe hulle hierdie wonderwerk sien, moes hulle op 'n groot klip gespring het en die skare bymekaar geroep het, "Hoekom?" Want in in Jesaja 35 dan sien ons dat die een van die kenmerke vir die koms van die Messias, die messiaanse tydperk is die uh, da gaan 'n nuwe lewe en die skepping weer is mense gaan tot geloof kom die nasies gaan by mekaar kom hulle gaan verenig ons sien dat lammes gaan loop blindes gaan sien en dowes gaan hoor en stommes gaan praat Jesaja 35 vers 1 tot 5 en sê eintlik 1 tot 6 gaan lees dit 'n bietjie So as die skrif geleer is die fariseërs regtig die skrif geken het en hulle het hulle regtig genoegsame verwondering gehad het moes hulle eintlik As hulle dan hierdie stomme man sien wat genees word en die skare sê, "Soiets het ons nog nooit in Israel gesien nie," dan beteken dit hy moet hy moet ons die Messias wees, want so iets het ons nog nooit van tevore gesien nie. Hy moet van God afkom. God moet hierdie goeders doen. Dit moet die Here wees wat agter hierdie wonderwerk sit. Die fariseërs moes op 'n groot klip gespring het of in 'n boom geklim het of op 'n heuwel gaan staan het en hele volk het mekaar geroep en gesê: "Hey, kom kyk hierso. Die een waarvan die Bybel skryf, die een van Jesaja skryf, die een wat in die Ou Testament voorspel is, hy's hier. Kyk hier die wonderwerke wat hy doen." Dit was die rol gewees van hierdie geestelike leiers. Maar die geestelike leiers, die mense wat baie slim is, is juist hulle wat God mis want hulle het hulle sin vir verwondering verloor, hulle eie voorveronderstellings oor wat reg en verkeerd is, en oor wat oor wat mag wees en wat nie mag wees nie, het hulle gekeer om regtig die God van verwondering raak te sien. Nou is die volgende vraag wat ek graag vir julle wil sê: Hoe hoe is dit moontlik? Praat 'n bietjie hieroor, praat 'n bietjie vir my oor wat julle pas gehoor het. Ehm um, is dit moontlik dat iemand kan uitmis bloot omdat hulle te wetties te feitelik te analities te krities kan wees. Bespreek dit 'n bietjie met mekaar. So ek wil afsluit met met twee punte of of eintlik nog twee vrae Hoe kan die sang en musiek, die lofsang in die kerk jou help om meer gesindheid aan te leer van groter verwondering eens God en die lewe wat jy elke dag raakloop? Bespreek dit 'n bietjie met mekaar. Hoe kan sang, lof en aanbidding daarmee help indien enigsins? sien as ons wil aanleer om God regtig in hierdie wêreld raak te sien dan moet ons mense van verwondering wees. Ons moet kan sê, "Wow! kyk wat het hier gebeur. Wow, het jy daai gesien?" W -w -w Want alle verwondering in die natuur, in mense, in stories, in flieks, alle verwondering kom van God af. Alle verwondering, alle mooi dinge kom van God af. In oral waar God se waarheid, goedheid en skoonheid gevind word. Oral waar mense sê, "Wow, is God aan die werk," of dit nou in in 'n mosleme omgewing is of in 'n Christelike omgewing oral's daar is God aan werk. Beteken nie die moslems is reg nie, beteken nie die moslems is gered nie, beteken net eenvoudig dat selfs daar is die Here aan die werk. So oral's in die lewe waar ons hierdie drie goed raaksien, moet met verwondering kan staan, is daai altyd 'n teken wat wys na Christus toe. So een van die dinge dit beteken ons moet omtrent onself inoefen om God raak te sien in hierdie wêreld waar hy teenwoordig is en waar hy aktief is en waar hy sekere en waar hy sekere dinge doen. En een van die dinge wat ons moet doen, een van die dinge wat wat ons help om te oefen, is wanneer ons sing op 'n Sondag. En jy hoef nie net op 'n Sondag te sing nie. Jy kan in die stoort sing, jy kan by die huis sing, jy kan sing net waar jy wil, jy met jou kinders leer sing, maar daarom is Sondag se hulof en aanbidding in die kerk of online as jy kyk, is 'n geleentheid om jou gees in te kry in die realm van die Heilige Gees en van God en wat jou kan help om te oefen om reg te verwonder. En ek weet baie mense hou van die liedjies wat ons sing. Nie almal hou van die liedjies nie. Baie mense ehm um, voel sang is nie vir hulle nie. Baie mense voel hulle kan nie sing nie. Hulle sing vals. Maak nie saak nie. Dis iets wat jy moet inoefen. Leer terwyl jy sing op 'n son om jouself te verwonder aan wat jy hoor. En dis nie net vir die musiek so nie. Dis ook vir die boodskap so. Of vir die community na die tyd wanneer ons koffie en tee drink. Jy hoef die grasperk Of wanneer jy by die huis saam sa sa met mense kuier, kan jy leer om jouself ehm um, in verwondering te laat. Hoe kan 'n bloot positiewe gesindheid jou miskien help om eenvoudig net te oefen om die mooi en die goeie raak te sien? Hoor 'n bietjie uh, wat wat sê die volg, wat sê Paulus vir ons? Ehm ek gaan vir hulle net vinnig saamlees wat Paulus hierso sê in Filippense 4. Hy sê vir ons die volgende. Hy sê verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook al mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. So ek en jy moet onsself intentioneel leer en oefen om op die positiewe te fokus. Ons moet eintlik optimis te wees. Dis wat ons moet wees. Beteken nie jy sien nie die realiteit raak nie. Optimisme, goeie optimisme beteken nie jy is onrealisties nie. Ons moet op 'n realisme en optimisme teenoor mekaar afspeel. Te maar jy moet optimisties wees in die sin van fokus op die mooi. Fokus op die positiewe. Fokus op die beauty, die skoonheid in hierdie land. En jy sal God baie baie meer raak sien en jou gees sal lig raak en jy sal asemhaal en jy sal vrede vind te midde van die baie moeilikheid en die drama wat ons ook het bespreek net hierdie paar woorde wat ek nou gesê het so 'n bietjie met mekaar nou kan jy aflê en saam met mekaar bid vir mekaar. Jy kan self julle gebedslysie opstel waarvoor julle wil bid en hoe julle wil bid. Miskien is 'n goeie ding om te om te doen. Probeer miskien as jy wil, wanneer jy bid, net om God se lof te besing. Ehm um, moet niks vol vra nie. Moenie so vir hom dankie sê nie want dankie kom baie maklik. Maar besing sy lof, vertel hom wie hy is, vertel vir hom van sy eie grootheid en hoe bewonder jy hom dis nie verpligtend nie. Jy kan bid soos wat jy behoefte is, maar probeer dit 'n bietjie en jy sal sien hoe sukkel ons Afrikaners om regtig lof te besing en om verwonder te wees in ons spiritualiteit. Baie vrede vir julle.